19 Maart. Ook hierdie lesse moet ons leer. Reinheid. Hy red self hom wat nie onskuldig is nie. Ja, hy word gered deur die reinheid van jou hande. Job 22 vers 30. Hy wat verdien om die naam Christen te dra, wat soos Christus beteken, sal met vroomheid en reinheid gevul wees, met liefde en eerbied vir God en Jesus Christus, wat hy gestuur het. En sy gesindheid, sy woorde, sy dade, sal die afdruk van die hemel dra. Andere sal sien dat hy by Jesus was en van hom geleer het. Sy gebede sal eenvoudig en vurig wees en sal op die vleuels van die geloof tot God opstyg. Terwyl hy in die skool van Christus leer, sal hy 'n nederige dink van homself hê. En hoewel hy aan wêreldse goed arm kan wees, kan hy ryk wees in die genadegawes van God se Gees. En hy kan ander met sy gesindheid en invloed seën en verryk, omdat Christus in hom 'n fontein is van water wat opspring tot in die ewige lewe. Rondom hom sal 'n atmosfeer van hoop en krag en sterkte uitstraal, en hy sal diegene in die skande steek wat wêreldse, selfsugtige, formele beleiers is, wat 'n naam het dat hulle lewe, maar dood is. Die kosbare geloof wat deur God ingegee word, verleen krag en edelheid aan die karakter. Waar mense oor sy goedheid, sy genade en sy liefde nadink, sal hulle begrip van die waarheid al helderder en hulle verlange na 'n rein hart en helder gedagtes al hoër en al heiliger wees. Die siel wat in die rein atmosfeer van heilige denke bly, word in gemeenskap met God deur die studie van sy woord verander. Waarheid is so groot, so verrykend, so diep, so breed, dat die eie ek uit die oog verloor word. Die hart word week gemaak en getemper, totdat dit nederig, vriendelik en liefdevol is. Omdat hulle gedagtes rein is, sal hulle wilskragtiger word. 'n Rein hart en 'n lieflike gesindheid is kosbaarder as goud, nou en in die hiernamaals. Net hulle wat rein van hart is, sal God sien.